Vandaag se top stories, banting vir babas. Wie warm op vir FIFA se top pos? Een Meindorp se probleem kan potsen word. En waar of vals maak Ellen DeGeneres maats in SA? Goeiemiddag, ek's Elma Smit. Professor Tim Noakes, wat met sy lae koolhidraat hoë vet dieet al menigte dieetkundiges en kritici warm onder die kraag gelaat het, verskyn donderdag en vrydag in Kaapstad voor die Raad vir Gesondheidsberoepe op 'n aanklag wat om sy mediese lisensie kan kos. Dit na hy in 2014 op Twitter raad uitgedeel het. Noakes verskyn donderdag 4 en vrydag 5 Junie voor die Raad vir Gesondheidsberoepe van Suid-Afrika om verantwoording te doen vir sy uitlating op Twitter in Februarie 2014. Noakes het die jong ma aangeraai om haar baba op 'n lae koolhidraat, hoë vet dieet te sit. Claire Jolsing-Strydom, president van die Vereniging van Dietetiek, het dit gesien en vir Noakes gesê genoeg is genoeg. Sy het 'n klag van beweerde onprofessionele gedrag teen hom ingedien. Noakes het vroeër vanjaar aan Netwerk 24 gesê dat die raad niks aan hom kan doen nie. Because they cannot stop me giving advice. It's absolutely, that is my constitutional right, is to be able to speak my mind. You have to look at the conflict of interest. Professor Noakes het donderdagoggend met sy span van sowat 6 mense by sy verhoor in Kaapstad opgedaag. Hy beplan om 'n verslag van sowat 2000 blaaie voor te lê. Volgens Priscilla Sekonyana, woordvoerder van die Raad vir Gesondheidsberoepe van Suid-Afrika, kan 'n gesondheidspraktisyn beboet, tydelik of permanent geskors word of 'n skriftelike waarskuwing ontvang as hy of sy deur die komitee skuldig bevind word. Jurg Slabbert in Kaapstad vir Netwerk 24. Chuck Blazer sê is en vir Kylian Balula sê is nie. Of daar nou omkopery betrokke was by Suid-Afrika se bod vir die 2010 Wêreldbeker sokkertoernooi of nie, een ding is seker. Sepp Blatter het bedank as president van die Wêreldsokkerfederasie FIFA en iemand moet hom binnekort opvolg. Maar wie? Jordanië se prins Ali het in verlede week se FIFA verkiesing teen Blatter verloor en Jordanië se sokkerfederasie glo hy is die natuurlike troonopvolger. Maar Ali self is heel diplomaties. Very happy that the change happened. I cannot say anything any more than that. Die ere adjunkpresident van FIFA, Chung Mong-yoon, het al openlik aangekondig dat hy belangstel. I will make my decision after meeting with international football leaders and listening to their opinions. Maar die man wat algemeen beskou word as die mees waarskynlike nuwe leier is die Fransman aan die stuur van UEFA, Michel Platini. Die hoof van die Franse Sokkerfederasie verduidelik hoekom Platini wye steun geniet. All the Europeans think that Michel is the best, but it's up to him to decide if he wants to change his life. He's the key player in world football today. He's the one with the most experience. Ongeag wie dit is, die wenner wat verkies sal word op 'n buitengewone kongres van die federasie oor minstens 4 maande, sal vinnig aan die werk moet spring om die organisasie deur diep waters in 'n nuwe rigting te stuur. Top Stories het verlede week berig oor die noodsituasie in die Meindorp Bly Vooruitsig, waar inwoners al vir 3 weke sonder water klaarkom. Intussen het die Federasie vir 'n volhoubare omgewing Woensdag strafregtelike klagte teen diegene wat die myn voor liquidasie bedryf het ingedien en ook die Menseregte Kommissie genader om in te gryp. Die Federasie sê die waterkrisis is nie die gemeenskap se enigste of ergste probleem nie. Meeste mense dink die water is die grootste probleem wat ons heidiglik voor ons het, maar water is baie, baie klein. Ons kwessies raak nie net die onmiddellike gebrek aan water of voorsiening van water aan nie, maar ook geakkumuleerde impakte soos bijvoorbeeld die stof neersla, die inaseming inslik van radioaktiewe en toksiese stof, ook die gedegradeerde omgewing. So daar is heel wat menslike regte wat hier geskend word. Ons sit met 'n situasie stroom af dat die besoedeling nou op pad is na Boskopdam toe. En ook dan van Boskopdam na Potchdam en die Potchgemeenskap het 'n groot probleem wat op hulle drempel lê as iets nie nou baie dringend gedoen word nie. Die Amerikaanse glanspaar Ellen DeGeneres en Portia de Rossi kuier in die Kaap. Of hulle wel so bevriend is met die Kaapse komediant en aktrise Anne Hirsch soos wat Hirsch se foto's op sosiale media voorgee, is egter 'n open vraag. Sy sluit nou by ons aan en dit lyk asof jy vreeslik baie tyd saam met die Hollywood sterre spandeer. Baie dankie Elma. Man, dit was heerlik gewees om hulle hier te hê in Kaapstad en so al Suid-Afrika te represent.
Dis van wat ek gedoen het. Ek het hulle rondgewys. Ons was by die Food Barn, 'n pragtige lekker restaurant in Noordhoek gewees. Ek het hulle ook in Kaapstad rondgewys, Breestraat. Porsche was verskriklik graag by die by Tafelberg opgaan, maar het dit gereed en net sy het nou verklaar oor haar hare wat mins. Ja, die vrou het net aangegaan. En toe gisteraand, hulle by die Cape Grace gebly gisteraand, so ons was daar gewees vir drankies, wat dit absoluut aangenaam was. Hulle was intussen, was hulle ook by die Kreerwild, hulle was by Singita, maar ek kon nie saam gaan, ek was baie besig, maar hulle het wel hierdie roos vir my teruggebring, wat baie gaaf was. Hulle is een incredibly gawe couple, baie oulik. Het was net absoluut heerlik om saam met hulle. Yes, hi Al, hi P. Dankie Ann. Tweet vir ons jou video's en selfies saam met Hollywood sterre of e-pos dit na nuus by netwerk24.com.